Gebore in die dorpie DeKalb, Illinois in 1912, het die DeKalb handelsmerk 'n visie verteenwoordig om boerdery te bevorder deur beter saad daar te stel. Vandag is dit 'n handelsmerk wat seisoen na seisoen sukses verseker, nie net in Suid-Afrika nie, maar reg oor die wêreld. Ons kyk na DeKalb se reis tot hier. DeKalb se storie het reeds in 1912 begin in die dorpie DeKalb, Illinois. 'n Groep boere, bankiers en plaaslike amptenare het saamgespan om saad daar te stel wat groter sukses sou verseker. So is die saad geplant wat later die handelsmerk DeKalb sou word. In 1935 is die ikoniese mieliekop en vlerk gebore, 'n simbool van innovasie, prestasie en vooruitgang in mielieboerdery. Hierdie mieliekop en vlerk maak in 1936 sy debuut op gedrukte materiaal met die belofte van beter saad en opbrengste. 'n Boodskap wat vandag steeds waar is en met ons boere resoneer. Oor die jare heen het die DeKalb handelsmerk gegroei en 'n betroubare simbool van innovasie, gehalte en leierskap in mieliegenetika geword. In 1998 sluit DeKalb by die Monsanto-familie aan en verander die logo na 'n soliede geel mieliekop. Hierdie skuif verseker 'n sterker toekoms vir die handelsmerk. In 2005 sit DeKalb vir die eerste keer voet aan wal in Suid-Afrika en bring hulle topgenetika, betroubare tegnologie en 'n nalatenskap van innovasie na Suid-Afrikaanse boere. Tussen 2005 en 2025 spits DeKalb hul daarop toe om basters te ontwikkel wat aan plaaslike boere se behoeftes voldoen. Hierdie basters word plaaslik ontwikkel, getoets en verfyn om unieke uitdagings te hanteer en volhoubaar te presteer. In die jaar 2018 sluit DeKalb by die Bayer familie aan. Bayer se oorname van Monsanto, insluitend DeKalb, bied 'n meer omvattende portefeulje van landbou-innovasie en ondersteuning aan produsente. In 2025 is DeKalb trots om 20 jaar van innovasie in Suid-Afrika te vier. 2 dekades van ondersteuning aan plaaslike boere. Met hierdie mylpaal vier ons nie net DeKalb se ryk geskiedenis van innovasie nie, maar kyk ons ook met groot opwinding na wat die toekoms inhou. Ons sien uit na die volgende 20 jaar aan jou sy.